Middag, ek is Hierdie Labeskagni. Wat Vlam TV program. Ons het vandag 'n baie spesiale gas, oom Philip de Kok. Hy is die kampleier van Hoëveld PD Kamp. Oom Philip, hoe lank is oom al 'n voortrekker? Ag, goeiemiddag Cherie. Ja, om jou te antwoord oor die hoe lank ek 'n voortrekker is nogal moeilik. Jy kan sien my hare is nou al 'n bietjie aan die grys kleur. So ek vergeet altyd die tye van hoe lank ek voortrekker is. Dit is my lekkerder om net te sê ek is 'n voortrekker. Maar om jou antwoord te gee, ja, ek is so 52 jaar oud. So ek is so graad 1 af voortrekker, so dit gee vir jou so 43 jaar voortrekker. Oom, by watter komando het oom se voortrekkerloopbaan begin? My voortrekkerloopbaan het begin, ek is gebore in Volksrus. Nou, as jy weet, die dorpie Volksrus is daar waar die eerste Boereoorlog opgehou het, waar die Engelse toe oorwin is deur die boere. Ek het daar begin by die Amajuba Kommando. Oom, wat was oom se lekkerste kenteken? My lekkerste kursus was basies die een wat ons noem selfbehoud, waar jy in die veld gaan en leer om van die plante van die veld, wat is eetbaar en hoe om jouself te handhaaf in die veld en dan in die natuur. Oom, hoe lank is oom al 'n kampleier by Hoëveld PD Kamp? Wel, ek en Wally, wat julle nou hier op my skouertjie sien, ons het die eerste keer toe ek kampleier was in 13 jaar terug, het ek hom ontmoet hier op 'n kamp. Elke van die 13 jaar kom kamp hy saam met my. So ek is 13 jaar nou al kampleier. Oom, sal oom sê die kinders wat hierdie jaar kamp het dissipline? Dit is moeilik om te sê wat is dissipline, wat is stout en wat is net woelig en wat is net vrolik. Dissipline is 'n moeilike ding om te identifiseer op julle kinderouderdom. Maar ja, hierdie jaar se kinders is my baie gedissiplineerd en hulle is 'n bietjie aan die woelige kant, maar eintlik aan die lekker woelige kant. En dit maak my so hulle hartjie so bly, want dit is half of almal wil jubel op die kamp en dit is ons tema hierdie jaar. Hoeveel kinders het oom en was hulle ook voortrekkers? Ek het twee seuns en een dogter. Die oudste seun het nou graad gekry gister, dis hoekom ek so vinnig van die kamp af gegaan was. Hy is ook al die jare betrokke in die voortrekker van graad 1 af en hy het ook op hierdie kamp baie gehelp, maar hy kon nie hierdie jaar kom kamp nie omdat hy graad gekry het. En my ander seun is ook voortrekkers betrokke al die jare en hy kry nou maandag sy graad as ook by die universiteit. En dan het ek 'n dogter, is 'n bietjie groter as julle, maar sy is al in graad 10. Watter werk doen oom? Behalwe voortrekkers, ek werk vir die voortrekkers omtrent, ek voel omtrent of jy voortrekker werk doen. En dan my gewone werk is siviele ingenieur, dis betrokke van bou van paaie, brûe, waterlyne, huise. Oom, geluk met oom se seun se grade. Ag, baie dankie. Dankie dat oom met Pad Vlam TV program gepraat het. Tot ziens.